die sielkundige en hypnotherapeut James de Villiers, kuier vanoggend saam via Zoom en ons gesels oor hoe gesinne dit behoort te hanteer wanneer 'n gesinslid 'n kroniese siekte het of daarmee gediagnoseer word of is. So goeiemôre James en hartlik welkom op die Groot Ontbyt. Hi, dankie vir die uitnodiging. Dit is lekker om hier te wees. James, vanuit 'n sielkundige oogpunt wil ek graag begin met 'n pasiënt. Iemand wat nou uitvind of met 'n kroniese siekte gediagnoseer word. Hoe behoort so 'n persoon dit te benader of te hanteer? Ek dink die eerste ding wat seker nodig is, is laat 'n mens al die inligting kry. Kry inligting om te hoor presies wat is die feite. Want as 'n mens so 'n diagnose kry, is dit nogal so mense 'n groot skokkie weet en baie kere ontkenning ook. Maar ek dink wat belangrik is, is om ook iemand saam met jou te hê wat hoor presies wat die diagnose is. Dit klink nou 'n baie eenvoudige opmerking, maar as 'n mens skielik slegte nuus ontvang, dan is jy, mense sou kon sê, is amper in 'n trance, jy weet, jy hoor nie en jy onthou nie altyd later lekker nie. So ek dink op die eerste ronde met 'n mens iemand hê by jou wat baie mooi kan vra. En ek dink daarna met 'n mens 'n bietjie gaan sit en onmiddellik ondersteuningsstrukture vir jouself opbou. Jy weet, medies, emosioneel. En ek dink is nogals belangrik dat 'n mens die jou onmiddellike mense om jou ook ken. Baie keer steek mense dit weg vir 'n ruk en ek weet nie of dit altyd so 'n goeie idee is nie. Jy moet jou mense om jou hê, want dis die mense wat die pad saam met jou gaan stap. En dan dink ek moet 'n mens, soos gesê, die professionele mense om jou kry wat vir jou kan begelei. Jy moet strukture in plek sit. En dan dink ek moet 'n mens vir mekaar sê, weet jy wat, ons is saam in hierdie ding. Want daar's baie onbekende faktore, die toekoms is nie vir ons altyd duidelik nie, maar die hier en nou is dat ons is hier vir mekaar. Definitief, en ons gaan nou 'n bietjie stilstaan by die verskillende gesinslede wat 'n mens dan nou kry en of dit werklik verskil raak in hoe so iets hanteer moet word, maar net weer vir 'n oomblik by die persoon wat gediagnoseer word of dan nou is, hoe moet 'n mens te werk gaan wanneer jy kyk na jou ondersteuningsnetwerk of daai steunpilaar wat jy vra om saam met jou te gaan, om soos wat jy sê, daai belangrike vrae te vra. Het jy enige praktiese wenke rakende hoe 'n mens te werk moet gaan met so 'n besluit? Ja, ek dink dit hang af baie keer ook van die vertrouensverhouding wat daar in 'n gesin is. Kom ons sê dis 'n bejaarde paar, dan sou ek sê moet daar een van die jonger lede van die familie by wees. Want baie keer is die bejaarde huweliksmaat of maat is net so geskok. Partykeer kan 'n so 'n persoon nie saamgaan nie. Dan dink ek met 'n mens een van die kinders saamneem. Ek het al situasies gesien waar hulle 'n jarelange vriend of 'n vriendin saamneem. So dit gaan om die mense wat die naaste aan jou is en wat die pad saam met jou kan loop. James, jy het net gesels met Elsa, jy gaan nou weer met haar gesels. Ek wil net ook 'n vraag ingooi. Ons praat nou, en dit is nou as 'n gesinslid 'n kroniese siekte het, of ook dan sê net met jou man of vrou, voor of na die tyd wat jy eers uitvind, is daar sielkundig, is dit erger in terme van ook hoe erg hierdie kroniese siekte is? Jy weet, ja, want ons weet daar is wat baie ernstig is en minder ernstig. Of sukkel ouens maar met dieselfde sielkundige goed om aan te pas? Ek dink dit is 'n baie goeie vraag. Ja, ek dink teoreties maak dit seker 'n verskil hoe ernstig dit is, want party hartsiektes of kankers kan baie beter behandel word. Artritis byvoorbeeld, en sê net maar Alzheimer is gediagnoseer, dan is dit nog nie so gevorderde stadium nie. Maar ek dink by die familie hang dit baie af van jou as persoon. Die moeilike ding altyd, jy weet, is vir ander mense om te oordeel wat presies ervaar die persoon wat die siekte het of die familie. Wat jy sien of wat jy hoor is nie soos noodwendig wat die persoon het binne-in ervaar nie. Ek dink die goue reël is om met mense te praat en te hoor presies wat hulle voel, wat hulle vrese is, en dan gaan jy weet hoe ernstig hulle dit ervaar. Selfs kinders, ons dink baie keer aan die huweliksmaat, maar kinders
neem dinge baie letterlik op, jy weet, hulle kan baie maklik katastrofeer of hulle kan het onderskat. So ek dink die goue reël is om te vra vir mense, jy weet, hoe ervaar hulle dit, dat jy uit die persoon se mond self hoor en wat gaan in daai persoon se gedagtes en se hart aan, jy weet. James, en ons het nou vroeger een bietjie stilgestaan by die persoon wat gediagnoseer word met 'n kroniese siekte, maar kom ons kyk so bietjie na die verskillende lede van 'n gesin en dalk ook maar 'n familie, jy weet, hoe behoort kinders, jy het nou spesifiek na kinders verwys, so is daar miskien praktiese wenke rakende hoe 'n mens moet te werk gaan wanneer kinders ook betrokke is? Ek dink so, ek dink die belangrike is weer eens om die feite vir kinders te gee. Baie keer sê mense, maar jy wil nie 'n kind jy weet belas met inligting wat die kind dalk verder kan traumatiseer nie. My ervaring is, en ek bedoel, as jy kyk vanuit die benadering wat ek volg, hypnoterapie, mense onthou onbewustelik, onthou jy eintlik verskriklik ver terug. Mense vind het baie vreemd as jy sê tot by geboorte selfs, maar die feit bly staan die atmosfeer in die huis het 'n impak op die kind, so ek dink die geheim is om dit in eenvoudige taal vir die kinders oor te dra, kry 'n bietjie inligting, miskien ook kan jy oplees om te hoor wat is bevatlik vir die kind, partykeer sê mense, maar jy kan met die een kind, kan jy op 'n sekere manier praat met die een kind praat jy op 'n sekere manier en met die ander kind op 'n ander manier. Ek dink jy ken jou kind, maar die belangrike is om vir die kinders te sê, hier is omstandighede wat 'n invloed het op ons as gesin, maar weer eens, vra vir my vra, dan moet 'n oop kanaal wees. Baie keer praat volwassenes baie meer met mekaar as wat hulle met die kinders praat. Ek dink dit is nie 'n goeie ding nie. Kinders voel dit aan, hulle weet wat gebeur en hulle kan baie maklik katastrofeer in hulle gedagtes. So ek dink die geheim is, praat met die kinders en nooi hulle uit om vrae te vra en antwoord daai vrae op 'n direkte, eenvoudige manier, maar op 'n ondersteunende manier. So James, ek wil hier wegval met, en sy het haar naam bygesit, maar met 'n WhatsApp boodskap, so welkom terug. Sy sê, ek is Wilna, sê sy is 38 jaar getroud, vol en gelukkige lewe gehad, 8 jaar terug rugprobleme begin kry, 7 rugoperasies, kan feitlik nie meer loop nie, baie pyn, my man moet inkopies doen, kos voorberei, hy werk nog, ek voel of ek net 'n oorlas is, wonder of dit nie beter sal wees as ek nie meer daar is nie. Dis typies, dis nou precies waar ons praat, dis 'n hulpkreet, stem jy saam en wat se raad sal jy onmiddellik gee? Ek dink die belangrikste ding is dat sy moet weet dat daai gevoelens wat sy ervaar en daai gedagtes wat sy kry, is absoluut natuurlik. Dis normaal. Ek dink 'n mens kan baie maklik identifiseer daarmee, maar ek dink is belangrik dat sy dit deel met haar man. En dan dink ek is dit belangrik dat 'n mens na ek glo dat sy het al lank al by die dokters al die hulp gekry wat sy kon kry, maar ek dink 'n mens moet ook 'n deel met 'n sielkundige of 'n berader, 'n sielkundige wat wat ek sou sê vir alle kennis of 'n agtergrond moet hê met 'n holistiese benadering. Die effek van emosies op die liggaam, op jou denke en op jou gedrag. Dit is nogals belangrik dat iemand die agtergrond en die ervaring het van wat 'n effek het trauma op 'n mens. En daar is maniere, veral verskillende hypnoterapeutiese benaderings wat baie effektief werk met die bestuur van pyn. En dan leer jy tegnieke aan om die pyn self te bestuur. Ek bedoel, as een mens gaan kyk na die internasionale konferensies oor hypnoterapie, dan gaan die meeste aanbiedings oor die behandeling van pyn, want pyn is 'n universele
verskynsel en daar soveel verskillende vorme van pyn. Maar wat die emosies betref by haar, ek dink is belangrik dat 'n mens kwesbaar moet kan wees teenoor mekaar in 'n verhouding. Ek sê baie keer hierdie klise wat ons gehoor het, as kinders gedeelde smart is halwe smart. Gedeelde vreugde is dubbele vreugde. En dan wil ek graag vir haar sê, sy het eintlik 'n groot bydra in die gesin ook. Dan baie keer dink ons dat jy raak afhanklik en jy het nie meer betekenis hier nie. Mense wat kronies siek is, is 'n gawe vir die familie om stadiger te beweeg. Ek onthou, as ek self mag deel, my pa het vir die laaste jaar en 'n half, het hy 13% hartfunksie gehad. En dit was vir my 'n ongelooflike belewenis hoe hy my lewe stadiger gemaak het en meer in die oomblik laat lewe het. Ek onthou, op 'n stadium kon ons net langs mekaar sit en mekaar se hande vashou. Dis wat sy in haar gesin bydra. Dit gaan nie oor wat sy net ontvang nie. Dit gaan oor wat sy gee. Sy gee vir haar gesin, haarself as persoon, want haar siekte en haar pyn definieer haar nie. So ek dink, 'n mindful benadering om in die oomblik te lewe en die klein dingetjies te geniet wat jy nog kan geniet, al is dit net om langs mekaar te sit, al is dit net om jou seer te deel, dit is wat verligting bring. Sjoe, James, dit is 'n baie mooi manier om daarna te kyk en ek dink dit is perfek opgesom. Baie dankie vir jou kennis wat jy vanoggend met ons gedeel het en ek is seker daarvan ons kykers en luisteraars het daarby baat gevind. Dit was dan James de Villiers, die sielkundige en hypnoterapeut.